Graad 7 wiskunde langdeelsomme. Ons gaan vandag met die langdeelsomme rympie leer. Dis maar al sommetjies. Dit is net om dit bietjie makkeliker te maak, want as jy daai langdeelsomme woord hoor, begin die gesiggies al trek. Dis maar al sommetjies, die D staan vir deel, die M vir die maar is maal, die A is vir aftrek, en dan gaan jy die volgende getalletjie afbring. Kom ons doen hier die eerste voorbeeldjie saam. Deel 145.413 deur 321. Ons gaan gebruik maak van ons rympie wat ons sopas geleer het. Dis maar al, wat beteken deel, maal, aftrek, en moenie vergeet nie, ons bring die volgende getal af. Ons skryf nou hierdie 145.413 onder die dakkie, en ons skryf die 321 waardeur ons deel vooraan. Soos julle weet, kan 1 nie in 321 ingaan nie, ook nie 14 nie, as ook nie 145 nie. Maar 321 kan wel in 1454 ingaan, 4 keer. So nou het ons gedeel, en nou gaan ons die volgende stap doen wat maal is. 4 maal die 321 maal geef vir my 1284. Die volgende stap wat ons dan het, is om dit van mekaar af te trek. As ons hierdie van mekaar aftrek, kry ons 170. Maar ons rympie stop nie daar nie. Die laaste stap is om die volgende getal af te bring. Ons bring die 1 af. Ons het nou 1701. Ons gaan weer gebruik maak van die rympie. Dis maar al, wat beteken deel, maal, aftrek, en bring die volgende getalletjie af. Dis maar al. 1701. Hoeveel keer kan 321 daar ingaan? 5 keer. As ek die 5 het, dan moet ek maal is die volgende stap. 5 maal 321 geef vir my 1605. Kom ons kyk wat is die volgende stap. Minus, aftrek. As ons die 2 van mekaar aftrek, bly daar 96 oor. Na ons dit gedoen het, bring ons die volgende getalletjie af. Ons bring die 3 af. Ons het nou 963, maar voor ons begin, ons gebruik weer ons rympie. Dis maar al, deel, maal, aftrek, en bring die volgende getalletjie af indien daar 1 is. Hoeveel keer kan 963 in 321 ingaan? 3 keer. Na ek gedeel het, moet ek maal, so 3 maal 321 geef vir my 963. Die volgende stap is ek trek het van mekaar af. 963 minus 963 en daar bly niks oor nie. Dit beteken dat die antwoord van 145.413 wat gedeel word deur 321 is 453. Ons gaan die tweede voorbeeld saam doen. Deel 132.467 deur 25. Ons maak gebruik van die rympie, dis maar al. Deel, maal, aftrek, bring die volgende getal af. Om die taak te vergemaklik, het ek die maalsomme van 25 gaan neerskryf. Ek vat 132.467 en ek skryf dit onder die dakkie. 25 kan nie in 1 ingaan nie, ook nie in 13 nie, maar wel in 132, 5 keer. 5 maal 25 geef vir my 125. Die volgende stap is ek trek af. As ek die 2 getalle van mekaar aftrek, bly 7 oor. Ek bring die volgende getal af wat die 4 is. 25 en 74 in, 2 keer. 2 maal 25 geef vir my 50.
Die volgende stap is, ek moet dit aftrek van mekaar. As ek dit aftrek, bly daar 24 oor. Bring die volgende getal af, wat die 6 is. 25 gaan in 246 in, 9 keer. 9 maal die 25 geef my 225. Ek trek dit van mekaar af en ek kry 21 en ek bring die laaste getal af wat die 7 is. 25 gaan in 217 in 8 keer. 8 maal 25 geef my 200. Ek trek dit van mekaar af en daar bly 17 oor. Ek kan niks ander getalletjies afbring nie. So as ek deel 132.467 deur 25, is die antwoord 5.298 res 17. Moenie die res 17 vergeet nie.